Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This one goes to all my Muslim brothers and sisters celebrating Ramadan. Wow, zeker celebrating Ramadan. Because with great sacrifice comes great reward. Amen. So we ask Allah to forgive us our shortcomings, Amen. to make us come closer to Allah, and to make us love each other. Very important, iets wat ons lek. Ons is nie lief vir mekaar nie. Ons praat af van mekaar, ons kyk af van mekaar, ons is afgunstig met mekaar. Dat ons die ding verander. Verstaan jy nou? Van Nias, That's correct. van Tazariq de Valies. Sy allemaal my Muslim brothers and sisters. Ramadan Mubarak. Make the best of it. En wij moet nie voel nou is Pwaza. Nou, sy is al aan nou, sy Pwaza nou, sy doen allemaal die goeie goede. Moet nie kyk, sy is swak of so nie. Because everyone is worthy a second opportunity. En wie weet, gaan ons weer nog een Pwaza sien. Ons kan nou hier afstap, ons is nie guaranteed, ons gaan liewe nie. So maak die beste van die liewe. Assalamu alaikum, Ramadan Kareem.